hoop jy is so opgewonde soos wat ons is hier by Brothers Arms. Ons is die enigste winkel in Suid-Afrika wat hierdie pragtstuk Proof Ar15 appers nou in voorraad het. Daar is nie 'n winkel in ons land wat eerstens hierdie voorraad in hulle besit het nie, en ons ook nie 'n winkel wat die Proof Research appers verkoop vir R38.800. Hierdie is 'n carbon fiber wrap stainless steel loop in 'n Proof apper vir R38.800. So maak nie saak wat se AR platform jy het nie, jy koop die apper as 'n 300 Blackout apper by Brothers Arms en jy sit hom so eenvoudig soos die video's wat julle nou net gesien het op enige standaard Ar15 platform. Nou die goeie nuus is dat jy hierdie produk by Brothers Arms kan koop. Die slegte nuus is jy moet nog steeds 'n lisensieproses deurgaan en nog steeds 'n lisensie vir hierdie pre-fit Proof Research 300 Blackout loop kry. Jy doen aansoek dan as 'n Ar15 upper main rifle component, so jy gaan 2 kaartjies hê, een vir jou 556 Ar15 en een vir jou 300 Blackout Ar15.